Goeiemôre, liewe vriende, en baie welkom weer by ons oggendoordenking tyd saam. Dit is 'n voorreg dat jy saam is. Het was lekker, is net wow, hierdie reeks doen soveel amazing goed binne in my hart en my lewe. Dankie daarvoor, dankie dat ek dit met jou kan deel en saam met jou hierdie pad stap. Herbou die altaar en ontmoet Jesus elke oggend op die altaar, né? Nee, is wonderlik. Voor hierdie stilte tyd as ek voorberei. Wow. Ekskuus, ek is mes nog voordat ek begin praat. Jesus ontmoet op die altaar van ons lewens en dan, ekskuus, sit ons onsself op die altaar saam met hom. En hy antwoord met vuur. Ek het gister vir jou gesê daar's 9 vure in die Bybel wat ek so vinnig kon optel. Daar kan meer wees. Ek praat van vinnig het bestudeer. Dis die Heilige Gees, dis die liefde van God, dis die woord van God. Vandag die vuur van God is 'n toets. Die vuur van God gaan ons almal eendag toets. Ons is houtstoppels, goud, wierook en al hierdie goed en dit gaan deur vuur gelouter word. Ministry is 'n fire, né? Om met ministry betrokke te wees en mense te bedien en met mense te werk en soos Paulus, ek dink aan Paulus wat getravel het en sendingreise en al hierdie harde goed. Ek self se harde travel, rowwe vliegte, o, haatlik. Dis 'n vuur wat jou moet dryf en brand om dit te doen. Ek dink Petrus wat sê goud word gesuiwer deur vuur. Dis 'n louteringsproses. Daar's 'n vuur wat 'n loutering is. Ek lees, ek moet lees 1 Korintiërs 3. Praat van die vuur wat ons kom reinig en toets en ons werke toets. Hy sê daar kom egter 'n dag wanneer die kwaliteit van elkeen se werk aan die lig sal kom. Want die vuurtoets sal dit bekend maak. Die vuurtoets sal elkeen se werk beproef of dit standhou. Ja, ek wil sê dis goeie nuus. Maar ek wil ook eerlik wees. Ek dink daar's baie van ons wat nou bang is. Sê, weet jy, as hy vuur nou kom. Ja, hy sê dit toets tussen werke, tussen houtstoppels, hooi en goed wat maklik verbrand, en dan is daar wie se werk goud is. Die beste vir God op die altaar. Kan ek 'n rowwe vraag vra? Is dit oukei? Okay? Ons kom al 'n lang pad saam. Wat gee jy vir die Here? Hoe leef jy vir hom? Is dit 'n add-on in jou lewe? Is hy 'n laslappie? Is dit werk? Is dit geld? Is dit populariteit? Is mense? Is gewildheid? Is al hierdie hoe die kinders, die sport, atletiek seisoen is, jaag vir die skool en die onnies en die name en die impressies. Jou werk gaan getoets word deur vuur. Jou geloof gaan gelouter word deur vuur. En jou geloof is goud, sê die skrif, en jy moet jou werk met goud doen en jy moet gehoorsaam doen en waag en dit moet jou stretch en dit moet moeilik wees. Ja, dit moet moeilik wees en jou stretch, en dan word jou werk deur vuur getoets en dan kom die suiwerheid van jou hart en jou werk en jou offer kom uit. Mens, hier is wat ek wil sê, hierdie is nie 'n keuse nie. Almal se werk gaan getoets word. Jy kan nou die foon afsit en sê ek wil nie hierdie hoor nie. My lewe is gejaag, klaar besig, is rof. Nog dit hoor, nog 'n verantwoordelikheid, nog 'n worry. Of jy dit wil hoor of nie hoor nie, dit gaan gebeur. So wat van, jy doen dit nou. Dis makliker. Dit is makliker. Gee nou jou hart en jou lewe vir hom en sê, Here, wanneer die vuur kom en my toets, gaan ek in U wees. Gaan ek een met U wees. Ek gaan die toets slaag en ek gaan saam met U brand en ek gaan ander mense om my in die brand steek en ons gaan 'n vuur stig wat die wêreld die liefde van God gaan wys. Doen dit nou. Eerder nou as later. Maar vuur gaan kom. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die vuur. Die heilige vuur. Die toetsvuur, die louteringvuur. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir u goedheid, Here, dat u genadiglik, stadig maar seker, ja, u verbrand die hout, die stoppels en alles, maar u hou aan totdat ons by goud uitkom. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat u ons louter en skoner maak en sterker maak. Kom vuur, kom Here. En maak ons die vuurvlamme van u wat praat en getuig en leef soos u wil hê ons moet leef. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.